Welkom terug. Ons gesels oor bullebakkery na aanleiding van onlangse voorvalle wat die nuus gehaal het. Natalie, nou, ons het nou gesels oor oor sosiale media en so aanman. Ek wil net weer terugkom by die speelgrond. Hmm. Wat is die verskil ehm um, of wat is die verskillende maniere wat daar geboelie word? Kyk, mense kry meer wat jy 'n tergery noem wat goedgunstig is, laat die persoon wat die boelie doen, dan nie regtig besef wat die impak daarvan is op die ehm um, diktemminoutjie Afrikaanse woord vergeet slag slagoffer slag besonder dramaties <laughs> ja en uh, laat dit dan maar eintlik net 'n goedgunstige term geraai is so ek dink mense moet baie mooi seker maak voordat jy net die term boelie begin gebruik want dit is 'n baie algemene term wat nie noodwendig altyd dan in die ware sin van die woord boelie is nie hmm. en dan kry jy meer die vyhandige boelie gedrag wat ehm um, eerstens fisies kan wees waar jy iemand seermaak op watter manier hare trek skop tas gryp ehm um, e wat ook al jy dan aan die kind doen en dan nie verbaal waar hierdie kind byvoorbeeld uit die sosiale groep uitdruk die kind isoleer die kind se kos vat ehm um, die kind sleg sê kinders ag kinderstories begin hoe vat jy die, die kind se kos Daar het so 'n geval gehad waar 'n kind se kos uit sy hande geneem word elke uh, keer deur drie boelies, maar ons het da ek en die ma daai op 'n baie effektiewe manier hanteer wat ek dalk hier op die lig moet noem. Oom, oh, ek wil definitief daardie tyd hoor. <laughs> Reg so. Daai gedrag wat jy sê, nie verbaal waar iemand ja. iemand uitsluit uit 'n groep, uit mense ja. sien dit nogal onderlaagskal dogterkis. Ja, dis en dit is nogal opmerklik hier by die ouderdom van 10-11. Ek ehm um, weet nie of dit dan dalk te doen het op hierdie stadium met hulle identiteitsverwerwing da wat dalk al vroeër begin laat hulle voel hulle moet nou hulle stempel sterker afdruk nie maar daar staan dit gaan baie maar oor jaloesie en ek dink een van die probleme wat daar is is dat die ouers die kinders geweldig druk hmm. om aan verskeieklikke baie soorte sportsoorte en buitemeerse aktiwiteite deel te neem en die kompetisie is onsetend sterk al in die laerskool waar ek voel daai kinders word te vroeg blootgestel aan dit en hulle het ook nie die emosionele volwasenheid op daardesadium om daai sterk kompetisie te kan hanteer nie hmm. en een van die gevoel gedon is byvoorbeeld deur boelie gedrag deur byvoorbeeld 'n uh, maatjie uit die groep uit te druk of 'n maatjie 'n kinderstorie te begin. En ja, en dit is by die hoërskooldogters maar ook 'n probleem in terme van hoe hulle dit op dieselfde manier hanteer. Want toe ek klein was, was dit maar deel van van die speelgrond landskap. Daar was ja. die cool groep en dan was die anti-cool groep ja. en jy moes ja. maar hoop jy jy bland in die regte groep. Ja. Hoekom word dit deesdae het onder die vaandel van boelieskap gedefinieer en gaan mense gaan sien mense sielkundig is en so aan. Ek dink in ons jare was dit dalk meer gemaklik. Die ouers het nie soveel druk geplaas en die kinders was baie meer uh, daarop ehm waar ek als al baie mee daarop gestel om kinders hulle eie probleme te laat laat ehm um, oplos. Terwyl dis daar is die Landskap van die skool het so verander as jy kyk na die aantal buitemuurse aktiwiteite wat nou aangebied word wat vroeër jare nooit aangebied nie so soos ek ek dink weer eens is die kompeterende gedrag mm. wat selfs al aan die laerskool op 'n baie vroeë ouderdom begin en ek dink as mens kyk na die breër konteks dit gaan nie net oor die kind wat die boelie gedrag doen of die slagoffer nie as jy kyk vanuit 'n sistemiese raamwerk gaan dit laat dit uitbrei na daai skool mm. is dan nou een van die pronk skole in Pretoria byvoorbeeld want ons bied dit en dit en dit aan en ons spanne kan dit en dit doen en dan daai skole kompeteer weer met ander skole en so slyt dit dan aan na groter milieu van ehm um, die, die provinsie ja. en en so sprei dit net uit ek dink nie ons moet dit net sien as 'n eensydige 'n uh, uh, probleem net by die poli per se nie. Ja en daarmee kyk ons natuurlik glad nie, ons neem dit nog steeds baie ernstig op. Ja. Mens moet net baie mooi na die verskillende situasies kyk. Dins ja. reg net koffie vroue die wetgewing. Wat is die wetgewing op die oomblik wat betref sosiale media want dit is 'n baie vinnig veranderende plek, die kuberruim. Well, unfortunately, um there's no satisfactory answer for the um for preventing uh bullying, cyberbullying. Um, probably the best tool that we have to offer at the moment is the uh, Prevention of Harassment Act, um, which is quite effective. So a person can go and approach the court. Uh, you can go to your local magistrate's court and um, and ask for a protection order. And uh, the protection order will then be served on the cyberbully um, if you know that person's identity. And um, and then that person will be. Um, can be arrested for continuing with that with that same conduct, but it's a diffi difficult thing to control. That person can create another persona. Yes, yeah, so it's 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 very difficult. It it sounds uh, like a like a magic bullet that's going to solve the problem, but unfortunately, like you say, it's very easy for people to sort of create a new profile, and uh, and by the time the law sort of catches up with all of that, a lot more damage could have been done, mm. and uh, so unfortunately, it's a bit difficult. Also. What creates difficulties is often the the type of cyberbullying. So we were talking about nudies mm -hmm. earlier on, and um, one of the the big issues that I have with our with our current uh, laws as they stand now is a young girl, let's say a thirteen year old girl that that sends a, a nude, and um, and now this this nude is is uh, is getting out all over social media and so on. Um, that person, according to our law at the moment, has actually um, could be charged potentially with creating child pornography Ooh, so <laughs> and distributing child pornography. So it's, uh, it's th the laws when the laws were created, they were created to deal with a specific. uh top of crime yeah. and now they having to deal with crimes that could never have been envisaged at that time yeah so jy sê opvoeding opvoeding lastens lees like net jy brother prunk skool en so aan mm. ons het die leiwag wat saam met die kind skool toe is genoem dit was by gray college hulle het dit op 'n sekere manier hanteer Wanneer gee 'n oplossing, dis tog sekerlik nie om 'n leiwag saam met jou kind skool toe te stuur nie. Nee, ja, ek dink dit sal 'n baie negatiewe presedens skep. Ek dink in daardie geval sou dit dalk beter gewees het dat die ouers eers met die skool 'n vergadering hê waar al die feite op die tafel gesit word en dat die skool en die ouers dan saamwerk aan 'n oplossing, want om uh, um, om um 'n leiwag te stuur uh, uh, um, gee weer 'n ander eh uh, sal ek sy naam aan daardie kind wat aan daardie kind 'n ander label kan gee en dit gaan definitief vir die boelie laat ophou nie. Die boelie gaan dalk net op 'n baie meer slinkse manier teenoor daardie kind verder gevoer word. Ja. So mense moet maar saam met die skool en die ouers werk om 'n oplossing te kry. Hmm. Baie dankie julle. Nou ja, daar het jy dit. Geweld is nie die oplossing vir geweld nie. Behalwe nou vir Saterdag se boksgeveg waar Frans van Kyk van Koko bietjie met Rob van 4 en um, in die kryte gaan uh, wel kragte mee. Ja, so dit is so oud soos die berge, maar dit verdwyn nie. En ek dink die oplossing is dat ouers maar baie gereeld met hulle kinders moet praat. Dit is en bly 'n enorme ewel in ons samelewing. Sê jou sê op Facebook of Twitter of stuur vir ons 'n e-pos na prontyd@aktual.tv. Volgende week gesels ons oor iets heeltemal anders en dit is dagga. Tot dan, mooi bly.